Ek was benoud, ek was bang en ek was moedeloos. Onze finansiële omstandighede het nie verbeter nie. Maand vir maand moes ons sukkel om ons finansiële uitgawes te dek. Die besigheidsuitgawes, die huishoudelike uitgawes, en dit het moeilik geraak. Totdat ek hierdie Legacy Builders program vir my gekoop het. Ek moes 'n tweede inkomste genereer om ons finansiële omstandighede te verander, om my familie se omstandighede te verander, om ons familie se storie te verander. Kan ek u help om u familie se storie te versterk? Om u familie se finansiële storie te versterk? As u wil meer weet oor dit wat ek doen, skryf vir my storie in die comments en ek deel met jou die pad wat ek gestap het om finansiële stabiliteit te beleef.